Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Johan Potgieter is die kommersiële bestuurder en hoof van Terrawosa. Johan, goeiemôre, baie welkom. Môre, dit is lekker om hier te wees. Sê weer vir ons, verduidelik weer vir ons, wat doen Terrawosa? Dawie, dit is 'n nuwe gesig, maar 'n bekende maatskappy. Ons is al 4 jaar oud. Ek het so rukkie terug oorgeneem die maatskappy, het leiersels by Kobus Myntjies en Rian Genis wat julle reeds ken, oorgeneem en ek is beplan om hierdie maatskappy na 'n nuwe vlak te neem. Daar's 'n nuwe ding aan die gebeur by Terrawosa. En vertel my daarvan en vertel my, hoe pas jy presies nou daarbey in? Dawie, ja, nee, ons het bietjie uitgebrei en gekyk na wat kan ons doen om nader te beweeg aan die industrie en ons het besef dat dit maklik is as ons ons vennote nader trek en bekend maak en hulle blootstel aan wat ons doen. Met ander woorde, ons spuitoperateurs, die mense waarmee ons saamwerk, die universiteite ensovoorts. Verduidelik my weer, jy het nou laas ons wat vertel van bosverdigting en bosinindringing of ongewenste boomspesies. Wat is dit? Wat bedoel hulle daarmee? Ja, sien, ons maatskappy fokus op boere oplossings te bring. Amper soos tailor-made oplossings waar hulle dan kan die probleem wat ontstaan het as gevolg van oorbeweiding, kan hulle dan met ons spesifieke produkte en dit wat ons na die tafel toe bring, kan hulle dan hulle veld hernie, die weiding op 'n beter plek plaas en dan natuurlik die diereproduksie en opbrengs verbeter. Vertel my julle planne vir die toekoms. Weet jy, ons wil graag ons etikette bietjie uitbrei. Ons is ook besig met nuwe produkontwikkeling. Ons kyk ook daarna om baie nouer saam te werk met universiteite en ons staatsinstansies, soos regeringsinstansies en ook ons spuiteroperateurs, ja. Is julle dwars deur die land by betrokke besig? Ja, ons is in elke provinsie, Dawie. Ons is in meeste van die provinsies waar daar die probleem is. Hierdie probleem is 'n geweldige groot probleem. Ek dink op hierdie stadium is dit oor 10 miljoen hektaar in die Suider-Afrika gedeelte. Ons is ook betrokke in Namibië, Botswana, Zimbabwe en Zambië. As ons nou praat van hierdie bosindringing en bosverdigting en so, dis nie net uitheemse spesies nie, dis ook inheemse spesies as gevolg van verstoring van die grond. Byvoorbeeld wat 'n probleem kan word, né? Dis korrek. En soos ek nou gesê het, bosverdigting of bosindringing gebeur as gevolg van verkeerde bestuurspraktyke wat in die verlede plaasgevind het. Oningelig meeste van die tyd. Ja. En dit dra by dat jy dan een spesies dan begin domineer en hierdie inheemse spesies gewoonlik soos jou swarthak, jou prosopis, jou geelhak ensovoorts, ja. So dit beteken nie noodwendig net die gebruik van gif of ander meganiese metodes om van die goed ontslae te raak nie. Dis maar net 'n verandering in bestuur kan ook die probleem op. Korrek. Ons spreek bestuurspraktyke aan, so ons kundiges gaan uit. Dit is ook nie net 'n vat 'n produk, lewer dit af en dan is daar 'n oplossing nie. En soos ons ook al gesê het, daar's nie 'n silver bullet nie. So dis 'n is om betrokke te raak by die boerderypraktyk uit te gaan en te gaan kyk wat is die probleem, hoe kan ons dit oplos en dan gee ons die beste raad. Natuurlik het ons 'n goeie produkreeks, is 'n baie goeie reeks, 'n nuwe reeks, veilig, nie toksies en dit is 'n produk wat boere dan kan gebruik met 'n gemoedsrus. Johan Potgieter, kommersiële bestuurder en hoof van Terrawosa, dankie dat jy by ons so draai gemaak het. Dit is nou vir my baie interessant, kan ek vir julle sê.